Right, so, snoeiseisoen kom nader. Wat is daai een tool wat jy nodig het in jou boerdery? Pekenneute, né? 'n Husqvarna pole pruner, daai battery ene. Trust my, daar is niks beter as hierdie ding. Ek het vir my swaar, as dit gedemo gaan doen daarso, dan bly hy op die plaas. Daai ding gaan nie terug nie. Ek praat met Anthony. Ons is hier by SA Pekin se boeredag. Hy gaan my meer vertel presies wat bied hulle daar vir jou en hoekom is hierdie 'n definitiewe moet. Anthony, hoe lyk dit? Goed met jou, André? Nee, wat doodstil, rustig. Mooi, mooi. Ek wil nou so 'n bietjie fokus. Ek sê wat daai een stukkie toerusting wat jy hierdie snoeiseisoen nodig het. Ek dink 'n Husqvarna battery pole pruner is hy. Verduidelik my 'n bietjie meer. Ja, nee, wat André, kom ek sê vir jou wat lekker is van die batterypruiners, soos jy gesê het, as jy hom gaan demo, hy kom nie huis toe nie. Hy bly waar hy is. So sê gou vir my, hoe reageer die ouens gewoonlik die eerste keer as hulle met die goeters werk? André, die eerste woord wat opkom is bliksem. Hy bly. Nee, want verduidelik my gou hoe werk die ding dan nou, nê? André, wat ons hierso het is die 530 IP4. Ja. Hierdie is die wat ons noem die fixed. Hy is nie telescopic nie. Wat lekker is van hierdie, jy sit hom in, almal sê nou vir my, hoor jy battery, gaan hy hou? Maar jy moet nou onthou, jy saag klein takkies. Hoe lank vat daai takkie? Paar sekondes. Jep. So vat daai paar sekondes in 'n halfuur, 45 minute se werk. So jy gaan 'n klomp sny. So, En die ander ding is, jy het nie daai gehum, hum, hum tussen die bome en hy idle nie. En hy's af. Sny en hy's af. En nou verduidelik my maar gou hoe werk hierdie ding, hè? Het hy nou, waar is die motor? Loop hy van onder af of? Nee, André, jou battery is hier onder. Yes. Dan gaan jy op na jou skakelaar. Yes. Jy het 'n draadjie en daar sit jou motortjie daarbo. Okay, so die motor, alles is in die Daar sit jou bokant. motor daarbo, jou olietankie. So jy het baie minder bewegende dele as wat jy op die batterygoeders Jy het nie ook meer daai het. aandrywingsassie in die tube nie, niks nie. So onderhoud op hom baie minder as op 'n gewone. Amper niks nie. Amper niks nie. Jou gewone onderhoud van jou ketting en jou bar, yes, maar dis op enige masjien. En dan sê vir my sy langer boetie. Yes, André, soos daar kan sê, daar kyk jy na 2.5 meter plus die operateur se lengte. Hierdie is die 530i P4, PT4, ag PT5. Hy is 'n verstelbaar. Soos jy Kyk, kan hy is sien. lank. Yes. Ek moet actually die kamera optel om hom sy punt te sien. Hierso kyk jy na 3.9 meter plus die operateur se lengte. So jy kan lekker ver takke gaan haal Dis met hy, hom. dis hy. Weer eens dieselfde, jou kontroles en jou battery onder, jou motor daarbo. En sê gou vir my nê, hoeveel batterye sal ek nou nodig hê? Kom ons sê ek het nou so ding, ek wil nou die hele tyd met hom werk. Hoeveel batterye, chargers, hoe werk die goeders rondom dit? André, ons stel gewoonlik voor jy koop jou masjien met een battery, 'n tweede battery wat op die charger is en jy ruil hulle tussen die twee. En jy behoort seker hoeveel batterye gaan ek op 'n dag nodig hê op hom? Behoort ek met 2 of 3? Twee behoort fyn te wees. Behoort 100% te wees. Want jy het nog daai stop ook tussenin, Jy nê? het al daai stoppe in dit, jy kry so 45 minute werkstyd uit 'n battery uit, 45 minute laaityd, so hulle werk mooi uit. Okay, as ek nou wil hê jy moet vir my die goed kom demo, hoe werk dit? André, jy kontak jou naaste handelaar, hulle kontak vir my en ons maak afspraak en ons kom uit na jou toe. Uitstekend. Anthony, dankie baie. Baie dankie, André. Right, dit is Anthony van Husqvarna hier by SA Pekins se boeredag. Trust my, as jy snoei, daai is die een ding wat jy in jou boerdery soek. Laat hulle vir jou demo kom doen en dan kyk jy of jy daai saag wil teruggee. Linkie bo of hier onder, praat met jou naaste Husqvarna dealer. Gaan hulle jou uitsort. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.